Goeiemôre geloofgemeenskap van Montana. Dit is Maandag die 4de Julie en sekerlik bitterlik koud oral waar jy is en hoe jy dit vanoggend beleef. Ons lees viroggend uit Jakobus 1 en ons gaan ook hierdie hele week dan uit Jakobus uit verskillende gedeeltes lees. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, Stel dat jy in staat om te volhard. En die volharding moet end uitvolgehou word sodat jy tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet jy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee. Want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyting. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Nou dis 'n baie interessante boek om te lees, Jakobus. Ehm um, ons ontdek eintlik dat Jakobus hier 'n baie interessante man is, heel moontlik die broer van Jesus. Jou moet ek sy oudste broer, so die volgende kind van Maria iemand wat vir ons eintlik baie mooi leer wat dit beteken om om te gee en wat dit beteken om vir al vir mense dan te bid. En daarom as ons na ehm uh, Jakobus kyk, dan is seker een van die belangrikste gedeeltes wat ons hieruit hom uitkry, natuurlik eintlik meer in dieels die die volgende gedeelte wat ehm um, vir ons iets oor die nederigheid van 'n mens wil leer. Maar ons begin vandag dan nou hier aan die begin by met Jakobus 1. Dit is nogal nogal belangrik om om sommer net te so vinnig na die woord te kyk. Jy moet bly wees wanneer allerlei beproewings oor jou kom. Niemand is bly wanneer dit met jou gebeur nie. Inteendeel, jy beleef egter pyn en onsekerheid en, en en dis vir jou iets wat wat jy nie weet nie, jy verstaan dit nie altyd nie. Mense het ook baie vrae wat ons vra. En dan staan daar want asof dit nou rede moet wees soos julle weet, as julle geloof die toets deur staan het, stel dit julle in staat om te volhard. Die interessante ding is en ons beleef dit met mense dat jy eintlik die beste en sterkste groei in jou geloof aan die tye wat dit met jou die swaarste gaan. Nou dit beteken nie dat jy moet gaan soek na tye waar dit swaar gaan nie. Inteendeel, niemand soek dit nie. Dit is vir ons goed om te ervaar dat dit met ons goed gaan. Dit is vir ons lekker om dit te kan sê. Maar dit is tog belangrik ook dat hierdie heel eerste gedeelte en daar word ook so met 'n tong in die kies na Jakobus verwys as die een met die met die knopknie en dan bedoel hulle die een wat so baie gebid en op sy knie gestaan het. Want Indyk wil Jakobus vir ons leer om in volle afhanklikheid van God te leef en nie om op jou eie kennis en jou eie vermoëns staat te maak nie. En dit is vir ons baie maklik om dit te doen. Ons deel ook maklik raad uit. Maar 'n baie slim, ek bedoel 'n ouerige man het eendag vir my geleer dat as jy vir iemand raad gegee het, moet jy onthou gered weggegee. Jy besit dit nie meer nie. Dit dis nou die ander persoon se eiendom. En daarom kan hulle die raad neem en daarmee maak wat hulle wil. So jy moet nie kwaad of ongelukkig word as iemand nie jou raad volg nie. Jakobus sê gaan soek by die Here raad. Maar wanneer ek by die Here raad soek, kom dit soms ook deur iemand anders se stem, se hart, se gedagtes. En daarom moet ek fyn luister om te hoor hoe die Here se stem kom op verskillende maniere, ook deur ander mense se stemme, se harte. En dan staan dit so mooi in hierdie gedeelte, mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Anders word jy soos 'n brander in die see rondgeslaan. Wat eintlik net wil sê is wees seker, maak seker. Jakobus sê Dit sal glad nie tot jou skade wees om 'n bietjie te wag voordat jy 'n besluit neem nie. Kom ons bid saam. Here onsse God, dankie vir 'n boek soos Jakobus wat vir ons leer om soms 'n bietjie te wag, soms 'n bietjie mooi te dink, maar in alles op U te vertrou. Mag ons ook vandag, Here, ons volle vertroue in U hand plaas vir alles, die eenvoudige dinge en ook die moeilike dinge. Enige ding want U is ons Here en ons erken U daarvoor. Amen.